Nou jy weet in 'n jaar soos hierdie, nê, nee, waar alles vassit en te kere gaan, is dit nou daar, hoe sê hulle, is daai marginal gains waar elke bietjie help op die einde van die dag. So, as jy heeltyd vassit, moet jy either tracks kry, en as jy nou nog steeds vassit, dan moet jy seker maar vir jou ligter tafel kry. Dan moet jy vir jou GTS kry. Ek praat hier met Kobus, hy gaan my meer vertel, presies daai tafel, wat sê 50 voet? 50 voet, ja. 50 voet GTS hier agter. Wat sy ervaring, kan die ding actually soja stroop? Kobus, hoe lyk dit? Soepie, goed met jou? Nee, wat? Doodstil rustig. Dis mooi, dis mooi. Okay, julle het gegaan 50 voet GTS. Nou moet ek eers by jou hoor. Dis mos nou half 'n nuwe maak in die land en dis mos altyd 'n kans wat jy nou vat as jy nou so 'n tafel koop, want jy is nou van die eerstes en hoekom het julle besluit om die rigting te gaan? Man, ons het gekyk na druipers aanvanklik en toe het ons al die make gaan kyk en toe het ons op Nampo, toe sê hulle eintlik GTS te 62 voet. Toe wil ons nou gaan sien hoe lyk 'n 62 voet. En toe ons daar kom, toe het hulle hom nou nie, toe het Attie gesê nee, hy het 'n 50 voet wat in Hertsgwil stroop en ons het gaan kyk en kyk hoe stroop hy en toe is ons baie tevrede met hoe hy stroop en van toe af het hy net saam met ons op pad gestap en toe het ons besluit, ligter tafel, 50 voet werk op my rywytes, toe gaan ons vir hom. Dan maak dit sin. Dan klop die som. En prysgewys, hoe vergelyk hy met van die ander goeders? Hy nie nou weer duurder met die aluminium storie nie? Met die aluminium 50 voet is hy goedkoper as sy kompetisie se 40 voet. Wat? Dis maar die groot ding wat ons besluit het, prysgewys, hy pas op my rye, aluminium tafel is ligter op die stroper se nek. Okay, maar dan nou, wat van diens en daai tipe van goeders? Kyk, diens kan ek jou sê, Attie hulle uitsonderlike diens. Ek bel hom, dan sê ek hom, hier is 'n lemmetjie wat foutief is. Dan sê hy, my man is in die area, hulle is op pad. As ek daar kom, het hulle klaar die tafel deurgegaan, gegrease, sommer alles getalk, weer lemmetjies vervang. As ek hom nou bel, is sy manne oor 'n uur of twee is hulle hier. So dan is dit ook nie net, hy kom, hy maak die een ding reg en waai nie, hy gaan dan sommer alles deur en kyk. Ja, hy gaan sommer vir die hele tafel deur, grease hom, talk alles, kyk of daar foute is. Nee, sy naverkoopdiens is bittergoed. Sien, dis wat jy kort, nee. Nou, dit help baie. Ek wil nou net gou hierso bysiele kyk. Hy, maar wat die tafel self aanbetref, hy het standaard parte op, nê? Nee. Hy het standaard gearing-off parte. Hy het 'n Schumacher kit op voor. So jy kan sy lemmetjies en boute oralster kry waar jy gearing-off parte kan kry. En dan hierdie besigheid hierso waar hy hom nou hier invat, verduidelik my gou 'n bietjie, want ook boonbehalwe dit, wat jy wil weet, hierdie middelste reël het ek nou al by die ouens gehoor, want hy staat mos nou uit, hy is half, ja, hy off-center. Hy is off-center van die ander. Kyk, hy help met die vloei, so hy krap hom net baie makliker in. En met die drie reels, jy sal sien die pyp is dunner. So jou wiel uit die cab het is bitter mooi, jy sien oop. Want die ander een het mos so bracket ja in die middel wat in jou line of sight is. Ja, hierso het jy dit nie nodig, want hy is bietjie wyer met die drie. Ja, jy kan die mes voor uit die cab uit sien. Daar's niks wat jou sig belemmer van vooraf nie. Okay, en dan hierdie, wat hy hierdie band het wat hom basies hier invat tot by die auger en hom deur hardloop, hoe werk daai meganisme? Jy het nog nie gehad dat hy gepak het nie. Nee, hy werk vir my bitter mooi. En dan 'n groot voordeel wat hulle het onder, hy het 'n shoot onder wat jy kan oopmaak. So jy kan hom nou oopmaak, dan val die sand en die takke en goed uit, of as dit reën, dan los ek hom sommer oop. Dan is daar nie water wat onder daai belt opbou nie. Daai is baie, baie cool. Ek like daai besigheid. En kom ons gaan sommer gou hier om, want ek wil net gou aan die kyk nou hoe die ding gebou is, nee. Want is nou nog die eerste keer wat ek ook nou 'n 50 voet regtig mooi bekyk hierso. Nou kyk, ek spot altyd en sê ek, die goeders is met pivotpype aan mekaar gesit, nee. Maar hierdie silindriese besigheid, dit werk, nee. Dit werk. Hoe hanteer die tafel self as jy hom oplig? Is hy nie nou, omdat hy nou nog wyd is, en ek meen, dis aluminium, is nou maar ligte materiaal. Ja. Steek jy een kant teen die grond in of so nie? Glad nie, hy is bitter stabiel as jy hom optel, die stroper hanteer hom, hy het glad nie 'n wiegaksie in hom, niks van daai klasgoede nie. 'n Ander ding wat ek jou sommer kan sê, terwyl ons nou hier is, jy sal sien, hy het hierdie LED ligte en hy het voor hom. So in die aand help dit bitter, jy sien ongelooflik mooi. Klein goedjies, maar dit help, nee. Ja. En dit help verskriklik. Ek wil nou net gou hierso kyk, hy dryf van nou maar basies van daar af aan, dan en hierso is jou hoofaandrywingsboks. Hy het 'n radkas aan die kant en een aan daai kant, wat dan nou Weerskante se welde. Dis vir my baie cool, want so okay, en dan hardloop hy die bel van daar af, so jy het sommer een kant van die tafel trek van hier af, ander tafel trek van daar af. En 'n ding wat ek jou kan wys hier, het hy 'n breekboutjie. So as iets vassteek, dan breek hy die boutjies, hierdie 8 mm boutjies. So is nie 'n radkas of iets wat hy gaan breek. Hy breek hierdie 8 mm boutjie en dis al wat hy vervang. En hierso is ook lekker maklik, jy check sommer jou olie net hierso. Ja, nee, baie eenvoudig. Nou, ek weet jy is nou seker nog lus vir die vir die 62 voet as jy hom kan kry. Maar wat sê vir die ouens sê, kan jy die besigheid aanbeveel? Ek sal dit verseker aanbeveel en met ATL wat die diens doen verseker. 62 voet vir my bietjie wyd, 50 voet werk op my rye van nou so. Nee wat, ek is baie tevrede. Uitstekend, Kobus, dankie baie. Okay, hoe meer ek met die GTS besigheid te doen kry, nê. Nee, hoe meer like ek die storie. Ek is ook 'n besproeiingsboer, so ek like 'n pivot pipe. Dis seker hoekom, nê. Nee. Luister hierso, dis 'n bietjie ander manier van dink aan die goeders ensovoorts. Die een konstante wat ek by almal terugkry is, die diens is ongelooflik. As daar enige issuetjie is, dan ja, dan word nie vrae gevra nie, die goed word uitgesort ensovoorts. So, as jy dik wyd wil gaan, nê, nee, en jy is moeg vir vassit, daar's hy. Praat met hulle. GTS, linkie bo of hier onder, gee vir AT 'n lykie. Dis die van Farm Spice af, tot volgende keer. Groete.